Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, julle lekker gedoedoes. Man, kom ek en jy sê vir die Here dankie vir hierdie wonderbaarlike dag, hierdie sonskyndag in ons lewens. Here, baie baie dankie vir hierdie voorreg om saam met my boeties en sissies weer vandag rondom u woord te wees, rondom u woord in te kan indelf, Here, in te kan neem, in te kan drink, in te kan sink, Here. Want Vader, ons het U so nodig, Here. Seën elkeen wat saam luister, seën vir elkeen wat saam kyk, seën elkeen wat saam stem in die naam van Koning Jesus, Here. Maar seën ons verder deur hierdie dag. Ek bid dit in Koning Jesus. Nou my boetie en my sissa, ek wil gou vir jou vandag hier 'n vraag vra. Hoor jy nog werklik die roepstem van Koning Jesus? En wat doen jy wanneer jy daardie roepstem hoor? Wat doen jy werklik? Maar kom ek en jy lees in Hebreërs 3 vanaf vers 7 en 8. Is jy gereed? Hebreërs 3, 7 en 8. Hy sê: "Daarom, soos die Heilige Gees spreek, vandag as julle sy stem hoor." Vers 7, hè? Daarom, soos wat die Heilige Gees spreek met my en vir jou. Ek wil vandag vir jou vra, hoor jy daai stem van die Heilige Gees? En hy sê, vandag as julle my stem hoor, hoor net wat sê in vers 8, en hier antwoord hy, want dit is wat ek en jy baie kere doen, my boetie, my sissa. Hy sê, verhard julle harte nie. Hy sê, verhard julle harte nie, soos in die verbittering, in die dag van die versoeking in die woestyn nie. Is dit nie wat ek en jy doen nie? Verhard julle harte nie. Koning Jesus sê, wanneer ons sy stem hoor, is ons so geneig om ons harte te verhard. Want hoekom? Want die versoeking is vir my en vir jou baie mooier, is vir my en vir jou baie, baie beter. Weet wat, ons wil eerder in daai rigting ingaan, en dit is 'n ding wat hartseer is vandag. Want ons sê so vandag, maar ek hoor nie meer die Here se stem nie. Ek hoor nie meer die Heilige Gees nie. Hoekom hoor ons hom nie? Weet jy hoekom? Want ons verhard ons harte teenoor Jesus. Ons het koud geword. Ons het lou geword. Ons is nie meer warm nie. Ons is nie meer vurig vir die Heilige Gees nie. Want as die Gees van God werklik in jou woon en jy leef hom ten volle uit, gaan jy aan die brand wees. Jy kan elke versoeking weerstaan en jy sal nie jou hart verhard nie. Maar kom, ek gaan vir jou nog 'n antwoord gee. Wat moet jy doen as jy daardie stem hoor? Kom ek en jy gaan aanhou na Psalm toe. Psalm 69 vers 32. Vers 31. Hy sê: Ek wil die naam van God prys met 'n lied en hom groot maak met danksegging. Dit is wat ek en jy moet doen. Dawid skryf so mooi vir my en vir jou. Dit is die antwoord wanneer ek en jy daardie roepstem hoor. Ons moet nie ons harte verhard nie. Ons moet hom antwoord soos wat vers 31 sê. Hy sê, ek wil die Here, ek wil die naam van my God prys met 'n lied. Ek wil hom groot maak met danksegging. Halleluja! Is jy gereed om dit te doen of verhard jy jou hart? Onthou nou, luister jy na die stem? Wat doen jy wanneer jy die stem van Koning Jesus hoor? Daardie stem, die roepstem van die Heilige Gees. Hy sê in vers 8, daar is in Hebreërs 3, hy sê, verhard julle harte nie. Nee, moenie. Maar hy antwoord wat ek en jy moet doen in Psalm 69 vers 31. Hy sê, ek wil die naam van God prys met 'n lied en hom groot maak met danksegging. Ons moet dankbaar wees omdat ons dit hoor. Ons moet dankbaar wees vir wat hy vir my en vir jou doen. Maar nie ons harte verhard nie, my boetie, my sissa. Is dit nie wat ek en jy wil doen nie? Is dit nie die pad wat ek en jy stap nie? So watter pad gaan ek en jy stap vandag? Gaan ons ons harte verhard wanneer ons die stem van Koning Jesus hoor? Of gaan ons hom antwoord, soos in vers 31, die naam van God prys en hom aanroep met danksegging? Wat gaan jy doen vandag? Here, dankie vir hierdie woord. Dankie, Here, dat ons die voorreg het, Here, om U te kan antwoord. Here, help ons dat ons nie ons harte gaan verhard nie, Here. Nee, Koning Jesus, ons het nodig om U stem te hoor. Ons het nodig om die werking van die Gees in ons te kan sien en te kan hoor, Here. Daarom wil ek vandag kom en soos in vers 31 wil ek sê, Here, ek wil die naam van my God prys. met 'n lied en hom groot maak met danksegging, Here. Halleluja. Rabba shararababakushikotorianda. Here, help ons laat ons U naam groot maak, Endorosotorianda, met danksegging, want ons is dankbaar, Here, dat ons nog die voorreg het, Koning Jesus, om U stem te kan hoor, om te kan weet U leef in ons, om te kan weet U het nie vergeet van my nie, Here, om te weet, Here, U stel nog belang in my, want U het my waardig gevind, Here. Here, help ons vandag, Abba Vader, seën ons in oorvloed, Koning Jesus. Dankie dat U ons lei, Here Jesus. Dankie dat U jou pad met ons stap, Koning Jesus. Vader, maar seën ons deur hierdie dag. Here, lei my boeties en my sissies, Here. Here, hulle wat hulle harte verhard is, wil ek vandag kom, Here, en sê, Here, laat die Gees van God hulle hartoperasie gee en laat hulle hulle harte sal change na die harte van die Heilige Gees toe, Here. Dankie daarvoor. Here, en dankie dat ons daai spirit sal hê om U naam groot te kan maak met 'n lied en te vergroot met danksegging. Dankie dat ons daai voorreg het, Here. Ek loof U, Here, ek prys en ek eer U, Koning Jesus. Ek bid dit in die almagtige naam van Jesus Christus. Amen en amen en amen. My boetie, my sissa, ons het twee keuses. Wat gaan ek en jy doen met die stem van Koning Jesus? Gaan ons ons harte verhard en draai na die verderf toe, of gaan ons hom antwoord en 'n lied vir hom sing en sy naam vergroot met danksegging? Ek lief julle baie.